Salam and welcome. Thank you for joining me in episode number 310 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. En ons is besig nou met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Ons is nou besig met afdeling nummer 8 van hoofstuk nummer 22 en dit is die betevaart, hoofstuk nummer 22, Surah Al-Hajj, Surah die pilgrimage. Afdeling 8 van hoofstuk nummer 22. Die gelowiges sal in die land gevestig word en hulle wat ter wille van Allah migreer en dan sneeuwel of sterwe, hulle sal sekerlik aan hulle 'n goeie voorsiening verskaf. En voorwaar, Allah is die beste voorsiener. Gewis sal hy hulle 'n plek laat binnegaan waarmee hulle tevrede sal wees. Allah is inderdaad alleswetend, verdraagsaam. En so sal dit wees. En wie vergeld in dieselfde mate waarin hy onreg aangedoen is en hy word onderdruk, Allah sal hom sekerlik bystaan. Waarlik Allah is vergewend, vergewensgesind. Dit is omdat Allah die nag laat oorgaan in die dag en die dag laat oorgaan in die nag, en omdat Allah alles horend, allesiende is. En omdat Allah die waarheid is, en dit wat hulle buiten hom aanroep, vals is. En omdat Allah die hoë, die groter is. Sien u dan nie dat Allah water uit die wolke afstuur, en die aarde daarna groen word nie? Allah is inderdaad kennisdraand van alle geheime, en ook die allerbewuste. Aan hom behoort alles wat in die hemele en op die aarde is, en waarlik Allah is die selfgenoegsame, die lofwaardige. That means everything belongs to Allah. Even we as human beings, we also belong to Allah. Everything will return to Allah. The heavens will return to Allah. The earth will return to Allah. The animals will return. The mountains will return. Nature will return, oxygen, all the chemicals, all the gold, all the diamonds, everything will return to Allah because He is the owner, and we as human beings, whether we believe in Him or not, we will all return to Allah, right? And that is a guarantee. Lekker bly, alhamdulillah.